speaker? I will be giving the speech in Afrikaans, so it may not be comprehensible to all attendees. Alright. Goeiedag dames en heren. Dankie dat jy tyd geneem het om my toespraak by te woon. Ek sal vir julle probeer opsom in breed terme met baie prentjies wat my thesis inhou. So, stap 1. So, wat is hierdie wiskundige optimisering storie nou eintlik? So, kort geskrewe daar sien jy daar is so 'n esoteriese wiskundige uitdrukking daarbo en dit is korthand vir maksimeer die waarde van 'n funksie f deur die regte insette te kies x sodat die uitsette f van x die beste is in een of haar sin, maar jy is net toegelaat om jou insette te kies van 'n gekose versameling k. Ok, nou dit is alles goed en wel as jy wiskundig is en jy stel belang in hierdie dinge, maar kom ons sê jy lewe in die regte wêreld en jy wil probleme oplos. So, wie gee nou eintlik om oor hierdie? Basies enigiemand wat kwantitatief beter besluite moet maak wanneer hulle verskeie opsies het om rondom te kies en of so. Effe van 'n kompleksiteit om op te los. So, stap 1, besigheidsmanne, hulle wil profijt maak, maar hulle moet ook binnen die perke van die wet en ekonomiese beperkings hulle bedryf hardloop. Tweedens, ingenieurs, wat wil constructiekosten laag hou, maar hulle moet natuurlijk ook voldoende aan die bouwregulasies. En derdens, atlete, wil maksimaal presteer op die sportgebied, maar hulle het ook net eie lichame en voeding en oefeninge om mee te werk. So dit is die wat en die wie. Die volgende vraag is nou, so hoekom is hierdie probleem nog steeds actief? Hoekom is dit nie al opgelost? Ons leven in die 21ste eeuw, ons het baie groot rekenaars om ons probleme fijn te kou. So die eerste probleem wat ek aan julle voorstel is die feit van modellering. Jy moet die regte wêreld een of haar manier vasvang met 'n model wat genoeg betrekking het dat dit die wêreld beskryf en dat die oplossings van waarde is, van praktiese waarde. Die tweede probleem wat ons vashardloop is, gegeewe jy het 'n welgestelde matematiese probleem, nou moet jy hom nou eintlik oplos. Nou, hoe doen jy dit? Nou, stap 1, die slegste moontlikheid is, jy probeer om in die machine invoer, en jy kan nie, dit is net, rekenaars het soos beperkte geheue, en daar is fysische beperkings, wat jou net nie toelaat om sekere symboliese concepte in te voer, en antwoorde te kry nie. Punt nummer 2, jy kan hom invoer, maar hy gaan net eenvoudig te lang vat vir jou om 'n oplossing te kry. So, hy is computable, verwerkbaar, maar ons het nie tyd daarvoor nie. En derdens, alles is reg, jy hartlik omvindig, jy kry antwoord, jy is gelukkig, jy rekenaars gelukkig. Ok, so dit is die waarom. Die volgende vraag is nou, ok, so, hoe kom ons nou rondom die moeilikhede van hierdie probleem? So ek gaan nou nie fokus op die modellering aspek nie, maar op die oplossing aspek. Die eerste stel tegnieke wat ek gaan voorstel is tegnieke waar jy die spesiale eienskappe van die probleem probeer uitbuit om jou lewe makliker te maak vir jouself. So spesiale eienskappe wat jy sal raakloop in my thesis, maar ook aan ander plekke. Eerste een is konveksiteit. So hierdie is soos 'n geometriese eienskap van jou funksie en ook die versameling waaroor jou funksie geoptimiseer word. En as jy hierdie hoogst begeerde geometriese eienskap het, dan kan jy met sekerheid sekere stellings maak met betrekking tot die inflexiepunte en waar jou optimale oplossings is. En daar is ook een hele klompie tegnieke wat jou werk baie makkelijk maak, algoritmes vir oplossings vind. Soms. Die tweede eienskap van waarde is symmetrie. So, al het jy een baie groot komplekse probleem, soms is jy gelukkig, want in symmetrie kan jy die geheel verteenwoordig met die deel. So, dat beteken jy moet essentieel net die deel oplos, en dan kan jy antwoorde genereer vir die geheel deur 'n maklike manier. En die derde eienskap is sparsiteit. My thesis focus nogals diep op hierdie, in deel 1 en 2, so sparsiteit is, as jy 'n groot hoeveelheid van nul waardes het in jou data, so jou data is essentieel baie leeg, dan kan jy hierdie
uitbuit om jou rekenaar minder werk te laat doen. Deur dinge rond te skuif om slimmer dieselfde informatie te stel. So hierdie is die eerste stel tegnieke is spesiale eienskappe. Die tweede stel tegnieke is equivalensies, benaderings en hiërargie. So jy wil nou daai optimiseringsprobleem in rooi oplos, maar jy kan nie, is te moeilik vir een of ander rede. Maar jy kan soms een gelijkstaande of equivalente optimiseringsprobleem kry, soos daai maximeer hierdie g oneindig oor j oneindig, en al is die objekfunksies verskillend, en al is die versamelings verskillend, die waardes kan gelijkstaande wees. En hierdie is belangrijk, want soms is een van die equivalente oplossings baie makkeliker om mee te werk, of baie eenvoudiger. So, dit is as jy gelukkig is, krijg jy equivalentie, maar realiteit moet jy soms klaarkom met een benadering, en vir waarde kan jy of benader van bo af, of jy kan benader van onder af. En benadering van bo af stem soms ooreen met die versameling wat jy in belang stel van buiten af te benader. En aan die andere kant, benadering van onder af stem soms ooreen deur die versameling waarin jy belang stel van binnen af te benader. So, hopelik maak hierdie hypnotiese, esoterische diagram sin. Ok, so, dit is nou die twee stel technieke vir, ek wil nog sê, so jy het nou benaderings, maar as jy nou een reeks van benaderings het, wat progressief beter word, of tenminste nie slechter word nie, dan noem ons dit een hiërargie. So, en dan, dit verduidelik nou die drie concepte dat ek ingebring het, die equivalensies, benaderings en hiërargie. Nou, ons het die wat, die wie, die waarom en die hoe bespreek. Nou is die vraag, waarop het ek hierdie toegepas in my thesis? So, stap nummer 1, die goeie voet wat ek voorstel, is matrix factorisatie range. Die kernconcept achter hierdie is, jy word gegee een of haar complexe data ding, soos wat ek nou uitgebeeld het met die beeld aan die linkerkant. Dit stel een matrix voor, maar ek het die nommers uitgegooi en vervang met kleren. En jy wil hierdie matrix ontbind in eenvoudige faktore, so dat jy kan sien of daar werklike, of het werklike complexe object is, en of hy eindelijk baie eenvoudige recept het. Die tweede onderwerp wat ek aan gedink het is portefeuille optimisatie. So, die bankmanne en die belegmanne stel ook belang om geld te maak, maar daar is altyd een risiko betrokke. So, ek het vir jou nou een harde sommiekie daar neergeskryf, maar jy hoef nie dit te verstaan nie, met my het jylle tanden kners en dit verdra. Kijk eers na die prentjie waar so jy sien, jy moet nou die skerel weeg teen die goud wat jy kan maak. In hierdie probleem het ons konveksiteit toegepas. En derde toepassing is toustaan theorie met betrekking tot rekenaars. En rekenaar, jy het een netwerk van rekenaars en hulle moet klompie werkstukke afhandel. Jy het een of haar beleid hoe jy werk toedien aan die rekenaars en wat hulle moet doen na het hulle opgelos het. Hierdie probleem ook, jy weet, jy wil die rekenaarse arbeid minimaal maak, maar jy moet nou ook voldoen aan, jy moet tot die take afhandel. So dit is jou beperkings en natuurlijk jou rekenaar hulpbronne. Dit sal die derde kategorie wees. So dit het ek nou opgesom is die drie hoofdtrekke van die toepassings van die theorie wat ek ontwikkel in die begin van die thesis. So, met dit, die goue draad wat natuurlijk al drie hierdie onderwerpe aan mekaar bind, is optimisering en besonder polynoom optimisering, of die technieke wat kom van polynoom optimisering. Ek sluit af met die aanhaling van die wiskundige Leonhard Euler. Daar is niks wat in hierdie wereld plaasvind, waar mens nie die betekenis van kan herken, in een of haar maximum of minimum nie. En, dankie dames en heren, vir julle aandag.